Ek groet jou. Die pelgrimsliedere begin en eindig met 'n geloofsbelydenis. Mag die Heere God uit Sion jou seën, hy wat hemel en aarde gemaak het. Vir die pelgrim is God die skepper en die verlosser God. Die pelgrims ervaar in hulle ontmoeting met God geestelike verryking en 'n verdieping en 'n vervulling van hulle roeping op aarde om 'n Christen te wees. Maar wat nou? Die pelgrims moet nou teruggaan na hulle tuisdorpe. Hulle moet die veiligheid van die tempel en die stad Jerusalem verlaat en teruggaan na die wêreld, na hulle alledaagse lewe. Want die wêreld is juist die plek in die ruimte waar die pelgrims hulle geloof moet uitleef. Ons lees in die Matteus Evangelie hoe skare mense Jesus en sy disippels gevolg het en na hulle kom luister het. Ons lees ook hoe die skare in nood na Jesus en sy disippels gekom het. Die disippels en Jesus kon die skare wegstuur of hulle kon hulle ignoreer of die disippels kon hulle self uit die wêreld onttrek het en 'n eie unieke geloofsgemeenskap in afsondering gaan stig het. Maar nee, hulle sien die nood van die skare raak. Hulle kry die skare innig jammer en doen iets aan hulle nood. Hulle gee kos, hulle klee die naaktes, hulle bid vir die siekes en lê hande op die siekes. Hulle deel hulle tafel en gawes met loodlydendes en medegelowiges. Hulle doen dit sonder om iets terug te verwag of om eer te ontvang of erkenning te verkry. Hulle doen dit omdat hulle gelowige mense is. Daarom pelgrims op aarde is sagmoedige mense. Mense wat treur oor onreg en ongeregtigheid. Mense wat soek na geregtigheid. En mense wat 'n verskil in die wêreld wil maak. Daarom, as die pelgrims Jerusalem verlaat, verlaat hulle die stad met die woorde van Psalm 133 vers 3. Ons as gelowiges, ons as pelgrims, is die reukolie en die dou wat op die mense in die wêreld val. Gelowige mense seën ander mense, omdat hulle deur die God van die hemel en die aarde geseën is. Dankie dat jy saam met my gereis het in hierdie afgelope week. Kom ek bid met jou. Here, laat my met U verenig lewe. U wat die ware wynstok is. Here, deurstroom en beseel en seën my sodat ek altyd vrugbaar bly. Here, van U wil ek nie skei nie. Gee dat ek altyd vrugbaar sal bly en U verheerlik word in my. Amen.